Hallo Dr. Dolan en joh, ons mis om julle in persoon te sien daar by die kampus, maar het is nog steeds amazing dat julle ons join so online. So ons hoop jy regtig julle geniet die diens saam met ons. Ek wil sommer so lank hierdie reg kry. Dis great. So ons begin vandag met 'n splinternuwe reeks vir hierdie feesseisoen. Ons begin met 'n splinternuwe reeks vir Desember en kan jy glo dit is al actually amper Desember, dit is al amper Kersfees. Ek weet nie hoe voel jy nie, maar ek dink ons 'n paar mense wat nogals dink net soos Joas. Ek wens ewen Kersfees verby, want as Kersfees verby is, dan beteken dit mis is al amper 2021 en dinge kan weer van voor af begin, maar ek as persoon sien baie uit vir Kersfees en spesifiek vir hierdie reeks. En ons gaan bietjie gesels oor vreugde, vrede, hoop en liefde. Met ander woorde, ons gaan bietjie deur die Advent gesels en journey, en Advent beteken afwagting of koms, en dit is al vir jare deel van die kerk. Dit is al vir jare 'n fokus van die kerk, en dit herinner ons net dat Kersfees gaan nie oor oom Santa Claus of Kersvader of Rudolph the Red-Nosed Reindeer nie, en dis my altyd snaaks, as ek die woord Advent hoor, dan kry ek hierdie prentjie, en jare terug, toe ek klein was, het mense hierdie adventkalenders gekry met hierdie amper hierdie klein deurtjie gewees met hierdie chocolates agter elke deurtjie soos 1 tot 4, dag 1 tot 24 en dat ek net gou vinnig sê soos Corne love chocolates nê, soos ek love chocolates en ek was seker so 6 of 7 jaar oud gewees en ons was weg op vakansie gewees in Desember en my maal word is 3 die oggend wakker van hierdie massive lawaai in die kombuis en hulle storm daar in en hier staan Corneille en ek chow net chocolates en soos, dit is soos die eerste week van Desember en ek trek omtrent al by chocolate 23 en ek kan wel vir jou nou sê, niks het verander nie, soos as jy daarin nou voor my gaan sit, ek gaan hom ook eet en ek gaan nie wacht tot 3 uur oggend, ek gaan het 3 uur middag doen, want ek voel nie meer sleg daaroor nie, soos ek sien nie 24 daar nie, ek sien 24 chocolates en in hierdie reeks gaan ons nie vir jou klein deurtjies en klein chocolates gee nie, maar ons gaan, soos wat die tyd aangaan en soos wat ons deur hierdie journey, mag ons elke keer klein deurtjies of groot deurtjies for that matter oopmaak, sodat ons iets niets kan leer van die Vader. Mag ons deure oopmaak vir wat ons nuwe goed leer van die Vader in hierdie feesseisoen spesifiek en meer spesifiek wat die Vader het op sy hart oor jou. So, ons almal ken die flieks en die story van How the Grinch Stole Christmas en ek hoor baie keer mense sê, maar hoe ouer hulle word, hoe meer begin hulle vreemdsaldig met dit en hoe meer verstaan hulle ook hoe my actually so is, maar kom ons wees eerlik vir 'n oomblik en ons verander daai na How 2020 Stole Christmas. En ons gaan in hierdie reeks gaan ons bietjie kyk, maar hoe het 2020 jou vreugde, jou vrede, jou hoop en jou liefde gesteel. Soos waar het jy dit verloor in hierdie tyd? Soos waar het jy dit verloor in hierdie jaar? Is dit actually weg of het jy dit actually nog die hele tyd by jou? Ons gaan bietjie uitvind. Dit voel vir my so ek is besig met 'n fliek of 'n series trailer van Stay Tuned for the next episode of wat ook al. Maar ons gaan vandag bietjie gesels oor vreugde en volgende week het ons kerels en dit is die letterlike uitvloei van vreugde en ek wil jou graag uitnooi na daai diens toe. Dit is regtig 'n amazing geleentheid en 'n ongelooflike diens, familiediens waar al die kleinkinders bymekaar gaan kom, die tieners fusion bymekaar gaan kom in die groter diens waar ons regtig net hierdie uitvloei van joy kan ervaar. En vandag praat ek nie oor vreugde nie, vandag praat ek oor joy. Want joy is 'n lekker woord. Trying to pursue joy is like trying to satisfy your hunger by taping sandwiches all over your body, thinking it will satisfy your hunger. Ek gaan dit weer lees. Trying to pursue joy is like trying to satisfy your hunger by taping sandwiches all over your body, thinking it will satisfy your hunger. My vraag vandag is vir jou, waar soek jy na joy? Waar is jy besig om jou joy te soek? Hoe weet jy wanneer jy joy het en hoe weet jy as jy genoeg het? Hoe weet jy wanneer jy genoeg toebroodjies aan jou lyf vasgemaak het, maar toch bly jy honger, toch steeds soek jy na daai joy? En ek gaan vandag begin met 'n skrifvers in Hebreëus
12 vers 1 tot 3 in die New International Version, as jy saam met my sal lees, daar staan, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with the perseverance the race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider him who endured such opposition from sinners, so that you will not grow weary and lose heart. En het is my so powerful en so amazing om in hierdie skrifvers te lees. Hier is hier paar goed wat net uitstaan, soos Jesus staan uit en suffering, soos dit wat hy moes endure staan uit, en the joy that was set before him, en Jesus wat geweet het waartoe hy op pad is. En mens kan nie anders as om hierdie prentjie te kry nie. Jesus suffering en joy, en dit is hierdie joy wat voor die Here was, omdat hy geweet het waartoe hy op pad was, en as gevolg van omdat hy geweet het waartoe hy op pad was, kon hy actually hierdie suffering endure. Maar die vraag bly, maar wat is hierdie joy wat voor Jesus was? It is a relationship with a Father that is healed, that is restored, and that is complete. En dit is my so mooi dat ons kyk na hierdie prentjie van Jesus het geweet waartoe hy op pad is, hy is op pad na die Here toe en om aan sy regterhand te kan sit, en as gevolg van daai joy, daai wete van waartoe hy op pad is, which is a relationship with the Father that is healed, that is restored, and that is complete, as gevolg van die feit dat hy geweet het waartoe hy op pad is, kon hy joy voor hom gehad het, en hy kon actually endure waardeur hy gegaan het. En ek meen, wat 'n persoon is so volkome in God, dat hy kies om 'n baba te kan wees met die wete hoe dit gaan uitdraai, hoe die story gaan uitdraai. Ek meen, dit is hoe, ons praat van Midde-Ooste 2000 jaar terug, en dit is hoe dit gelyk het. Soos hierdie is Bethlehem 2000 jaar terug, en dit is nie Bethlehem in die Vrystaat waar het nou en dan net soos regtig baie koud is nie, maar ek meen soos dit is hoe dit gelyk het. Daar was nie fancy hospitale of mediclinics of Flora Life hospitale nie, soos dis waar die krib was. Ek meen dit is suffering by homself. En dan kry mens hierdie prentjie van the joy that was set before him. As vol van dit, en wat hy geweet het waartoe hy gaan, kon hy die kruis, kon hy dit wat voor hom was endure. En ek wil vir oomblik weer Hebreërs 12 vers 1 tot 3 lees, maar in die Message Translation hierdie keer, en dit is my so beautiful, die voorbeeld wat Jesus vir ons stel, as het kom, soos die voorbeeld wat ons moet hê, as ons kyk na Jesus, as ons kyk na suffering, as ons kyk na joy, as ons kyk na a relationship with the Father that is healed, that is restored, and that is complete. In die Message Translation, as jylle saam met my sal lees, daar staan, keep your eyes on Jesus, who both began and finished this race wherein. Who both began and finished this race wherein. Study how he did it, because he never lost sight of where he was headed. That exhilarating finish in and with God. He could put up with anything along the way. Cross, shame, whatever. And now he's there in the place of honor right alongside God. When you find yourself flagging in your faith, go over that story again, item by item. That long litany of hostility he plowed through. That will shoot adrenaline into your souls. En het is my so mooi vers, as mens het in hierdie vertaling lees van, net hierdie, mens sien net hierdie prentjie, waar die Jesus gegaan het, en daar's so paar goedjies wat vir my net uitstaan in hierdie skrifvers, wat ek vir oomblik wil gaan uithaal, en vir oomblik net wil deurgaan en op fokus, en julle sal sien soos ek verder gaan, wat hierdie punte is. En die eerste punt wat ek wil deurgaan, is Jesus se fokus, is die joy wat voor hem was, en he never lost sight, and because of that, he did endure. So Jesus het precies geweet, waartoe op pad hy is, hierdie
relationship with the Father that is healed, that is restored, and that is complete. And the joy that for him was, as for from all that he could endure, he did endure. And you see, joy is not what mens jaag nie. Dit is een uitkomst wat gebaseerd is op mensen focus. Dus joy is niet die focus nie. Dit is die resultaat om iets dieer te gaan saam met God. En een praktische voorbeeld net van dit is, soos die historie van Johan Poggenpoel, wat laas sondag by ons kom praat het van Mystery af, en hoe hulle geruit in die woestijn, en jy is daar niks. Dit is warm, dit is laat, hulle is honger, hulle is dors, en soos, hulle wil net een mensievers uitkom, en die volgende oomblik breek hulle kar ook. En dit is hierdie prentjies wat mens sien, en mens denk net soos, nee hier, soos, rechtig, soos, wat kan nog meer gaan? Wat kan nog erger wees, as hierdie prentjies wat mens krijg? Maar soos wat hy vertel, krijg mis net hierdie prentjie, maar omdat hulle geweet het, waar hulle focus is, the joy that was set before them, hulle focus was op die Vader, en hulle geweet als purpose, en enig iets wat gebeur als purpose, wat die Here het, in die processe waardoor ons actually nou gaan, en soos, omdat hulle focus daar was, kon hulle vir 'n oomblik stilstaan, en soos hierdie beautiful foto neem. Dat hulle actually kon joy ervaar in die midde van hulle omstandighede, in die midde van hierdie hitte, in hierdie woestijn, in die midde van, ten spuite van die feit dat hulle kar net gebreek het, kon hulle actually enjoy daar so. En te weet maar, dit wat nou hierdie proces, dit wat deur mens, waardeur mens nou gaan, dit mag toch moeilik en sleg wees, om te weet maar, dit wat nou dit kom, is groter en beter. En mens kry hierdie prentjie in die einde van die dag, en mense so gefokus baie keer op hierdie 2020, soos dit wat ons joy gesteel het, dit is, mense so gefokus op dit, dat mens partij keer nie eers die joy raak sien in hierdie omstandighede nie, en mense so vastgekyk aan dit. So my vraag vandag is vir jou, wat is besig om jou gedagtes te kon sien? Wat is besig om jou gedagtes so te consume, jy kan nie anders as om daai 2020 raak te sien, jy kan nie anders as om dit wat voor en nou is, te kan miskyk nie, dat jy net dit raak sien. Het jy dalk jou focus verloor op die ewige herstelde verhouding wat jy het met die Vader? Het jy dalk jou focus verloor op die ewige herstelde verhouding wat jy het met die Vader? Want ek vermoed, as jy jou focus daar verloor het, dan gaan jy regtig sukkel om joy te ervaar en om joy te kry in hierdie omstandighede waar mens nou is. En mens sien hierdie prentjie en mense voel so gebombardeer met hierdie 2020, of jy kan nou 2020 vervang met wat ook al jou gedagtes in hierdie oomblik consume, mense so gefokus in dit, dat mense nie die joy raak sien nie, en dan is dit net soos, jy sê, maar ek sien nie die joy nie, ek sien nie want hoe hierdie gaan nie, so ek kies eerder om hierdie joy te soek, ten spuite van my omstandighede, en aan die einde van die dag is ons so gefokus om joy te gaan soek, om joy iewers net te gaan kry. Waar is jy besig om vreugde te soek, eerder as wat jou oë op God gerig is? Sien, baie keer is hierdie joy, soos hierdie kersgeskenke onder een kersfeesboom, ons allemaal wil hierdie persente hê, ons allemaal wil hierdie geskenke, hierdie amazing joy hê, wat onder hierdie boom is, maar partij keer mis ons wat boop hierdie boom is. Partij keer mis ons wat boop ons boom is, wat God is. Partij keer mis ons waar kersfees gaan. Ons so gefokus op hierdie geskenke oor hierdie joy, ons mis wat boop ons boom is, ons mis vir God. My tweede punt wat ek wil maak is 5. Hebreus praat van fix your eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of faith, when you find your faith flagging. Ons praat van the joy of the Lord is my strength. En ons allemaal is mens, ek weet het, ons allemaal is mens, en het is vir ons so baie keer so makkelijk om die externe omstandighede en externe faktore raak te sien van ons omstandighede, as mens net kyk
na Johan Poggenpoel se storie. Dis so maklik om te sien, Here, maar ons kar het gebreek. Dit is ongelooflik warm, ons is dors, dit raak laat en ons is honger. Dis so maklik om dit raak te sien en helemaal te mis hoe God wil hê ons moet hom raak sien in die omstandighede. En baie keer lyk hierdie prentjie vir ons so, dit is hierdie mure wat ons voel net alles is so los van mekaar, dit is nie 'n proses wat vloei nie, dit is nie iets wat deurlopend is nie. Partykeer voel dit van 2020 soveel nader aan ons of hier omstandighede waaronder ons nou gaan, dit is soveel nader as hierdie joy aan die einde van die dag. En dalk voel jy waar jy vandag is, dit is soos The Hunger Games, soos jy weet, soos May the odds forever be in your favor, en dalk voel jy vandag, maar ja, die favor is nie by my nou nie, soos ek voel regtig nie lucky op hierdie oomblik as ek kyk na my omstandighede nie. En partykeer sien ons nie die joy in hierdie omstandighede nie, maar het is juist waar ons moet geloof hê in hierdie omstandighede. Hebreus 11 vers 1 in die Passion Translation sê, now faith brings our hopes into reality. Dit is my so mooi, dit is nie daar buiten hierdie eriferie nie. Dit is now faith brings our hopes into reality and becomes the foundation needed to acquire the things we long for. It is all the evidence required to prove what is still unseen. Sien, baie keer het ons hierdie prentjie voor ons, en net Here, ons sien hierdie 2020, en ons sien hierdie omstandighede, maar ek soek hierdie joy net ten minste ook. Maar sien, partykeer moet ons hierdie joy vir 'n oomblik wegvat, en ons moet Jesus daar sit. Fix our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of faith. For the joy that was set before him. En sodra ons op so'n plek kom, sodra ons oog gerig het op Jesus eerder as op joy, sodra er al geloof inkom, dan begin die prentjie so lyk. Sodat ons actually joy kan hê, ten spyte van ons omstandighede, met ons oog gerig op Jesus, sodat ons soos in die psalms, ten spyte van ons omstandighede, kan ons met joy sing. Om geloof te hê en te weet dat Jesus is saam met ons in hierdie. The joy of the Lord is our strength, Nehemia 8 vers 10, dat die joy van die Here ons deur die proses kan vat, dat die joy van die Here ons krag kan wees in die omstandighede waar jy jouself bevind vandag, sodat ons die omstandighede kan endure soos wat Jesus het. My laaste punt is the shot of adrenaline. Hebreus praat van, soos, this is the shot of adrenaline, en ek weet nie van jou nie, maar om eerlijk te wees, partykeer voel het vir my, sodra ek Francine Rivers boeke lees, of sodra ek The Chosen kyk, of I Still Believe kyk, of klomp ander flieks kyk, of boeke lees, dan voel het my, soos, ja, Here, soos, hier is dit nou, hier is die geloof, hier is die joy, soos, hier is dit nou. En dan kom ons achter, maar, dit is soos die toebroekies, wat ons aan ons self vastmaak, net om 'n week later die vraag te vra, Here, maar what happened? Soos, waar's die geloof nou? Waar's die joy nou? Om agter te kom, maar soos wat Hebreus sê, soos partykeer moet ons deur Jesus se storie weer gaan, item by item, net om te sien hoe die voorbeeld is wanneer dit kom by Jesus, by suffering, by joy, en by the relationship with the Father that is healed, that is restored, and that is complete. Partykeer moet mens nie hierdie externe goed in die wêreld gaan soek om joy of om geloof te kan kry nie. Partykeer moet mens net hierdie Jesus se storie gaan. Die ding is, ek het jou al gesien hoeveel joy jy het as die Springbok op die wêreldbeker wen. Ek het jou al gesien hoeveel joy jy het wanneer die lockdown levels gelif word. Ek het al gesien hoeveel joy jy het wanneer jou kind daai wedstryd wen of wanneer sy rapport of haar rapport so mooi uitkom. En mag ons vandag daai joy ervaar en mag ons vandag joy en die mense langs ons sien. Jeremia 60 vers 1 praat van you were born for such a time as this. It's your time to arise. It's your time to shine. Gaan hê joy in hierdie tyd van die jaar.
in jou omstandighede, gaan hê vreugde, nie net die rest van die jaar nie, gaan hê vreugde vandag, gaan hê joy in hierdie Kersfees. Nehemia 8 vers 10 praat van go home and prepare a feast, holiday food and drink, and share it with those who don't have anything. This day is holy to God. Don't feel bad. The joy of God is your strength. En mag dit vandag so wees. Mag jy agterkom, 2020 het nie jou joy gesteel nie. Dat is 'n plek om wat ons net ons oë op God weer moet rig, dat ons fokus net verskuif op, net vir 'n oomblik en net weer Jesus raak sien, die voorbeeld wat hy is, wanneer hy kom by faith, by joy, ten spyte van die omstandighede wat voor ons is. En mag dit vandag waarheid vir jou wees, en mag jy joy vir ander mense wees, en mag jy joy in ander mense om jou sien. Amen.